Okay, julle, ons kyk nou gaan vandag na 'n paar odds and ends wat in dis hoofsaaklik in Excel opdaag en vraestelle wat nie in wat nie uitdruklik in handboeke behandel word nie. So, heel eerstens wil ek gou vir julle wys hoe om conditional formatting te doen met formules. So, hulle sal partykeer vra in vraestelle, maak al die format die Engelse punte wat hoër is as die math punte met 'n ander kleur. So dis nie heeltemal 'n formule nie, mens sal net sê highlight cell rules that are greater than en dan klik jy op die eerste een. Maar hier is nou die triek. Wat nou gebeur is hy vergelyk die hele kolom se waardes met die eerste sel. En dis nie wat hy moet doen nie, want hy sit outomaties absolute selfverwysing daarby. So ek moet die outomatiese self absolute selfverwysing afhaal en dan sal hy elke sel met sy ooreenstemmende waarde vergelyk. OK, ek het nou nie wag, wat doen ek nou verkeerd? Die K maak nie saak nie. Hoekom het die ene nou nie geformat nie? Daai ene is reg. Ek dink hoekom het almal nie geformat wat reg is nie. OK. Kom ons maak ja, dit was greater than. Kom ons gaan dit gou in die rule in. Manage rules. Is die selwaarde. Ek kan maar net so maak die daai wegvat. Is die selwaarde groter as daai. Ek wonder of hy dalk nie een te hoog is nie. Kom ons gaan net geoor. Ek gaan hom net van daai tweede ene afvat. Ek is nou net bang hy vergelyk hom met die verkeerde sel dat hy odds en weet dat hy een skuins is. Greater than daai ene. Al af. Das hy. Daar's hy reg. Sien. So hy was net uit hom heeltyd daai ene uit English gehighlight omdat daai ene groter as is daai, maar in elk geval. So nou is hy reg. Hy format nou elke keer wanneer hierdie ene groter is as daai ene. Sien jy? So dit gaan oor daai absolute selfverwysing. Maar kom ons kyk na 'n bietjie meer ingewikkelde voorbeeld. Ek wil die naam en van laat in 'n ander kleur vertoon vir die males versus die females. So ek select my data. En ek gaan sê conditional formatting. En die keer gaan ek actually dit gebruik met formules. Use a formula to determine which cells to format. Format values where this formula is true en ek gaan sê waar die so met ander woorde my selection wat geformat gaan word is anders as die area wat ek toets. En ek sê waar die gender gelyk is aan male. Ag kom nou. Male moet dit 'n rooi teks wees. Rooi teks. OK. En nou gaan ek nie daai E2 absolute selfverwysing opsit nie. Ek gaan jou nou wys wat ek gaan doen. Ek gaan eers alle absolute selfverwysing verwyder. So nou vergelyk hy hierdie kolom en hierdie kolom met E2. En dan gaan hy elke keer outomaties afskuif na die volgende een toe. Nou het hy net die surnames gaan format, nie die first names nie. Die rede daarvoor was, ek moes die absolute selfverwysing op die kolom gelos het. Want toe hy nou aanskuif om die first name te toets, toe skuif hy hierso ook aan. Maak dit effens sin. So nou toets hy nie meer hierdie sel nie, nou toets hy hierdie sel of dit male is. So, kom ons pas die reël aan, sê manage rules. En ek gaan sê hierdie ene moet nog steeds absoluut wees voor die kolom. Sien jy? Maar nie voor die ry nie, die ry moet aanpas. En dan sal hy die naam en die van rooi maak elke keer wanneer dit male is. En kom ons doen dieselfde vir female. Nuwe reël, 'n formule is gelyk aan daai ene is gelyk aan. O wag, kom ons moenie weer dieselfde fout maak nie. Ek gaan nie daai eerste opskrif saam select nie.
want ek moet op dieselfde rykie begin as die ry wat ek select, want nou gaan hy elke keer hulle so saam vergelyk. Is ach, kom nou, daar sê, daai ene waar dit gelyk is aan female, moet dit, wat se kleur gaan ons females gee? Pers, ek het ook so gedink, wou net seker maak of julle saamstem. Daar sê. OK. Goed. Jy kan in daai formule balkie, in daai formule conditional formatting, kan jy selfs if sit. Jy kan geneste if daar insit. Jy kan watter formule ook al jy wil daar insit. Soos wat dit nodig is om dit te kombineer met conditional formatting. OK. Goed. Volgende. Kom ons kyk na wildcards. Wildcards ken julle in Access. Kom ons kyk gou-gou in Access net mooi weer hoe werk dit. As ons in Access sê, kom ons sorteer gou-gou hierdie dat ons nou sien waarmee ons werk. Kom ons sê ek soek almal wat se vanne begin met 'n B. Dan sal ek sê of die name, dan sal ek net sê B sterretjie, like B sterretjie en dan kry hy vir my almal wat se name begin met 'n B. OK. Nou op dieselfde manier kan ek dit gebruik in Excel. Ek gaan hierdie bietjie uitzoom en ek gaan dan 'n count if doen en ek gaan sê count if die first name, ek gaan sommer nou hierdie hele kolom select, ek's lui. En my kriteria is almal wie se naam begin met 'n B en enige iets daarna. So ek kan dit presies dieselfde gebruik. OK, en daar gee hy vir my die antwoord van 71. Nou wil ek net gou vir jou wys in Access, ons het dit gedoen, maar baie mense het dit vergeet, so ek wil net vinnig vir jou weer herinner dat 'n mens in Access 'n ander vorm van 'n wildcard ook kry waar ek kan sê dat 'n dat waar ek met 'n kom ons kyk gou-gou hier as 'n voorbeeld. Jy het nou gesien daai kom ek sit daai terug. B sterretjie gee vir my enige hoeveelheid karakters. Maar as ek B vraagteken insit, gee hy net vir my Bob. Want vraagteken staan vir een letter. Dis 'n wildcard vir een letter. So as ek byvoorbeeld 3 vraagtekens insit, gaan hy vir my almal se name gee wat presies 3 letters lank is. Maak nie saak waarmee dit begin of waarmee dit eindig nie. OK. Ek kan hierdie ook op 'n ander manier doen. Ek kan ook in Access die len funksie gebruik waar ek sal kan sê die lengte van die customer first name moet hakkie toe 3 wees. Sien jy wat doen ek? OK. Run. Daar gee hy vir my dieselfde resultaat. Neem asseblief kennis as jy 'n funksie gebruik as kriteria in Access en jy save en jy maak hom toe. As jy hom weer oopmaak, dan het hy dit actually geskuif en hy het hom so vir jou ingesit as 'n aparte berekening. OK, dit lyk soos 'n berekende veld, maar jy kan dit nie van die begin af so inskryf nie, hy doen dit self. Los dit net. Jy moet net weet dis hoe hy opeindig. OK, en dis 100% korrek, dit moet so opeindig. Goed. Kom ons gaan aan in Excel. Volgende wil ek gou net seker maak julle verstaan die verskil tussen count if en count ifs. As ek sê count ifs en ek sê byvoorbeeld ek wil tel wie is in house. House is mos nou soos wat mense kan sê jy's in house Targaryen of wat ook al. Jy's in house Kudu. Ag kom nou. Count ifs. Hoeveel mense is in house Kudu? En hoeveel mense is in house Impala? Kom ons sê dit is wat ek moes uitwerk. Hoeveel mense is in house Kudu en hoeveel mense is in house Impala? Hoekom kry ek 0? Wie kan dit vir my verduidelik? Presies, jy kan nie in albei huise gelyktydig wees nie. Jy kan, kom ons doen 'n count if so.
jij kan, kom ons sê, ons doen die count ifs op English, en ons sê, wie se punte is meer as 80, en ook diezelfde punte is kleiner as 90. Kijk, dit kan jy doen, en daar gaan ek antwoorde kry, want een rekord kan voldoen aan albei toetse. Maar niemand kan in House Impala en in House Kudu gelijktijdig wees nie. Dis wat de count ifs doen. Hy toets albei toetse en slegs as jy albei toetse slaag, kan jy daai word daai rekord getel. So, as ek dit actually wil hê, moet ek dit as twee aparte count if funksies doen. So dit moet so lyk. Count if plus count if so. So dit is heeltemal anders. Verstaan jy die verskil tussen die twee? Goed. Next up, onthou asseblief die kriteria wat jy hier intik mag nie binnen in die reeks wees nie. Jy mag nie dit doen nie. Selfs al maak jy dit absoluut. Want jy moet altyd aanneem dat hierdie data reeks kan verander. Data hier binne kan verander. Erin Bruce verander dalk van huis. Of sy geboortedatum was dalk verkeerd ingetik. Of sy geslag was verkeerd ingetik. Of wat ook al. Iets kan verander aan die data. Jy mag dit nooit gebruik as kriteria in jou funksies nie. Jy sal sien in die nuwe eksamens is daar ook 'n spesifieke area vir jou boublokke. Kom, ek gaan maak net gou een van daai oop. So die nuwe eksamens het altyd 'n area wat sê use this space for building blocks. So as jy building blocks wil gebruik, kan jy dit hier intik. Dis basies waar jy die funksie mos nou opdeel in kleiner deeltjies. Maak net seker dat jy hierso waar jy jou antwoord intik, dan actually terugverwijs na die area toe. Dit help veel jy werk goed daar uit en jy los dit daar, dan gaan jy niks kry. Jy hoef het nie in een te doen nie, as het 'n complicated text function is, of is 'n complicated if wat ander goeders combineer, dan mag jy dit apart doen, jy moet net seker wees, jou finale sel het dit alles gecombineer. Ek sal in die video, die if wat moeilik was in die toets, sal ek vir julle so apart doen, dan sal ek vir julle wys hoe doen jy dit. Oké, okay, kom ons gaan aan. Ek wil julle gaga weer herinner hoe werk een named range. Kom ons sê, ek wil weet wat is die punt van English, hoeveel mense, dit is nou een slechte voorbeeld, hoeveel mense is daar wat in Kudu huis is, en hoeveel mense is daar wat in die Impala huis is, en in Waterbok, en sovoorts. Die een manier sal ons nou wees om 'n count if te doen en die reeks absoluut te maak, nê? Nee. En dan die kriteria nie absoluut te hê. Die ander manier kan wees om hierdie reeks wat ek geselekt het, 'n naam te gee. Deur dit te eers te select, kan ek dan 'n naam hierso te gaan intik, soos house. As ek dan druk enter, dan is dit die naam wat ek kan gebruik. Nou kan ek hierso 'n funksie doen en ek kan sê count if my range is house en my kriteria is kudu. 'N named range werk dieselfde as volle absolute selfverwysing. Hy gebruik heeltyd die regte range. OK. Nou die rede hoekom dit belangrik is ek wou vir julle hierso gou gewys het. Daar was een keer 'n vraag, en vooral in, hulle laat nogal om te vraag oor hierdie ding in theorie. Hierso in Name Manager kan jy actually gaan sien of daar named ranges is, en jy kan hierso aan 'n named range verander, as jy die named range houses wil maak, of wat ook al jy die naam wil naartoe verander. So by formula Name Manager kan jy actually die named ranges gaan verander. Oké, okay, volgende gaan jy sien, daar is baie keer vir jou in vraestelle, baie, dan kan jy net seker maak jy verstaan wat ek bedoel. Jy gaan nou sien in die oefenboekie gaan ons dit nou doen. Ek net gou uitkom by daai stukkie.
hierso. Dis gewoonlik in vraag 7. Dis hierdie type vraag waar hulle sê, hoeveel keer verskyn dit of dit, en al wat saak maak is jou antwoord. Hulle gee nie om hoe jy daarby uitkom nie. So, dis hulle vra dit so, wat hulle sê, jy moet net by die antwoord uitkom, en jy kan verduidelik hoe jy daarby uitgekom het, of partykeer sê hulle, jy hoef nie eers te verduidelik nie. Dit is met ander woorde nie in vraag 3 of vraag 4 nie. So, kom ons kyk waarvan praat ek nou. Dit sal byvoorbeeld wees hoeveel manlik en vroulik is daar. Of kom ons sê, hoeveel miles is daar wat 'n house point het wat oor 250 is. Nou ja, jy kan dit doen met 'n count ifs, of jy kan dit doen met filters. Nou, dis nie ideaal om actually hierdie gewone filters te gebruik nie, en ek sal, dit gaan te lank vat om vir jou te verduidelik hoekom nie. So ek gaan eerder net vir jou wys wat is die regte manier. Die regte manier is om dit te format as 'n table. So ek gaan dit format as 'n table, want dan kry ek ook die drop-down arrowtjies wat ek nodig het. En dan kan ek 'n total row aanskakel, net soos wat ek in Access skryf waar ek kan tel hoeveel is daar, soos 'n count kan ek insit. So nou kan ek dit verander en ek kan sê ek soek net die miles. En die house points number filters kan ek nou sê greater than 250. En in die geval kan ek dan sê count, dis 221. So as dit daai tipe vraag is waar net die antwoord belangrik is, hulle gee nie om hoe ek by die vink, hoe ek by die antwoord uitgekom het nie, dan kan ek dit op hierdie metode doen. Hulle het partykeer sulke tipe vraag, ons gaan dit nou oefen. Goed, volgende, ek gaan daai tabel net afhaal, is 'n ding wat hulle partykeer vra, en hierso wil ek net gou vir jou hierdie sê. Ek het 'n obsessie daarmee om julle perfek voor te berei. Maar dis onmoontlik. Hulle hou daarvan om elke jaar ietsie nuuts in die vraestel in te sit. Maar ek het nou vrede daarmee gemaak, want ek het gesien, elke keer die ietsie niets wat hulle insit, is maklik genoeg dat jy dit self kan uitfigure. So jy moet weet, as jy wat ook al die nuwe ding is teekom in die vraestel, moet jy nie dink, o krap, juffrou het dit nie vir my geleer nie. Jy moet weet, dit is iets niets wat hulle besluit het om in te sit, dit is nie in die curriculum nie, en dit sal maklik genoeg wees dat ek dit self kan uitfigure. Kom ons search net. Soos byvoorbeeld, remove duplicates. Dis 'n nuwe ding wat hulle begin insit het. Ek kan net insit duplicates. Kom ons kyk hoe werk dit. Remove duplicates. OK, dis 'n wizard. Dit help ons, dit wys ons maklik hoe werk dit. So, in hierdie spesifieke spreadsheet sal jy sien, sien jy hier ry 23 en 24? Nee, ek lieg, is nie daai ene nie. 'n bietjie laer af. Oeh, nie so ver af nie. Hierso, hierdie Daniella. Sien jy, daar's 'n duplikaat rekord met ander woorde. Dis presies dieselfde inhoud. Dis 'n duplikaat rekord. Hulle kan vir my 'n instruksie gee om seker te maak ek moet die duplikaat rekords uithaal. Nou, die manier hoe dit werk, is ek kan kies, sien jy daarbo, to delete duplicate values, select one or more columns that contain the duplicates. Nou moet ek versigtig wees. Ek moet kies wat moet alles geselect wees. As ek alles gaan geselect hou, dis half die veiligste manier, want dan gaan hy die hele rekord vergelyk, en hy gaan kyk dat die hele rekord dieselfde moet wees, voordat hy hom sal uitvee. As ek byvoorbeeld sal sê net die house moet dieselfde wees, dan gaan hy die hele databasis se records delete en net een van elke house oorhou. OK, so jy moet baie mooi kyk wat dit is wat jy moet doen vir die spesifieke opdrag. Vir hierdie ene gaan ek dit doen dat al die inligting dieselfde bly, want ek het gaan kyk, daar's 'n paar duplikaat rekords en my data het headers. Dan gaan ek sê OK.
En daar was 16 duplicaat records wat nou uitgehaal is. Dan kan ik net sê, okay, en hulle het daai rye letterlijk nou uitgevee. Goed, die volgende dingetje wat gevra word, hierdie is nou alles hier op die data tools tab, is text to columns. Dis een nieuwe een wat hulle laas jaar gevra het, maar hulle het so mooi verduidelik, jy kon het rarig gedoen het as jy dit die eerste keer raak gelees het daar. Dit is een manier wat jy hierdie pupil code, for example, kan split. Sien jy, dit is elke keer by die koppelteken, waar daar die nommers en die letters is aan beide kante. Nee. Nou, in vraag 3 en 4, waar dit die volledige access vraag is, sal jy een tekstfunksie moet gebruik, nee. Jy sal moet find gebruik om die koppelteken te vind, en dan die lengte bepaal van die eerste string en dit alles uit te trek. So, dit sal baie meer complicated wees. Jy moet kyk hoeveel tel die vraag en jy moet mooi sien hoe dit gevra is. As hulle, jy moet asseblief nie hierdie type goeders doen somme net, omdat jy dink dis die makkeliker manier. Ek wys jou hierdie net omdat dit partykeer gevra word, maar hulle sal duidelik vir jou wys dis hierdie makkelike manier wat jy kan doen. Nou, ek gaan opeindig met 2 kolomme. So ek gaan 1 kolom se spasie maak, insert. Ek gaan daai select en ek gaan sê text to columns. Nou moet ek werk hier so mee. Delimited, characters such as comma or tab separate each field, yes. Wat's 'n character? Nie 'n tab nie, ook nie 'n semicolon nie, 'n koppelteken. Ek moet dit self intik, sien jy? Next. En nou moet ek kies watter format wil ek die 2 verskillende kolomme hê? Ek gaan nou net dit los general, ons kyk of dit uitwerk, finish. There's already data here, dis fine, replace. Daar sê, ooh, orde, ok. Nee, hier het nie mooi uitgedraai nie, ek gaan dit eerder format as tekst, kom ons undo. Text to columns, next. Other is reg, next. En hierso kan ek dan stel dat die eerste kolom tekst gaan wees, en die tweede kolom maak nie saak nie. Finish. En dan hou hy dit as 'n plain text file, of 'n plain text type. Kyk. Laaste enetjie, een baie cool ene, is data validation. Dit werk net soos in Access, jy het eintlik net 'n bietjie meer features. Hierso kan ek byvoorbeeld met house points, dit stel, dat mense nie, kom ons sê, whole number, dit is altyd 'n heel nommer, die inligting wat hulle moet intik, moet less than or equal to, kom ons sê, 400 wees. Ek kan met data validation een input message ook specify. Please note, only enter information or numbers less than 400. En die error gaan ek nou wees, stop, error, you cannot enter more than 400. Ok, kom ons kyk hoe werk dit. So nou, as iemand een nieuwe record wil intik, kom ons gaan net hier so waar ons nou klaar data het, die oomblik as hulle daar op klik, jy gesien as ek dan, oe, dit is op house points, kyk nou wat maak het, op house points, kry ek actually daar boodskap wat vir my sê wat ek moet doen, dan weet ek, ek gaan so 399 intik, dan aanvaar hy dit, of kom ons kyk 401, nee, enter, error, sien jy, geef my daai boodskap, error, you cannot enter more than 400. Retry, en dan moet ek het fix. Kyk, die ander cool ding, wat data validation kan doen, kom ek wys jou gauw hier so, ek gaan een voorbeeld maak, ek wil een ding doen, waar ek kan die learner name, opkyk uit die lys uit, en dan wil ek weet wat is sy date of birth. Automaties. So ek kan een lys maak, data validation, settings, die allow stel ek as een list, dan maak hy een drop-down list. So ek kan hier so met data validation een list maak, dat het een drop-down list is. Die source van die list, gaan kies ek dan hierdie learner data,
En dan kan ek hierdie hele kolom gaan kies. Wag, kom ek maak gou 'n nuwe kolom. En ek sit gou die twee by mekaar net. Insert. En ek gaan sê Aaron spasie Bruce. OK. Learner. OK. So dan gaan ek die list data validation allow list source klik hierso, gaan kies hierdie as die list. OK. En dan kan iemand hierso ag nee, hierbo 'n naam gaan kies. Nou, hoe gaan ek sy date of birth opkyk? Nie if nie, waarmee kyk 'n mens iets op? VLOOKUP. Ja, VLOOKUP. Dis die lookup value, die kind se naam. Die table array is hierso van die learner name af tot by date of birth. Sien jy daar wys hy vir my 4 kolomme, one row, 4 columns. En dan select ek net al my data, maak my range absoluut, komma, ek soek die 4de kolom en ek wil 'n kom. Ek wil vals sê dit moet 'n exact match wees. En kom ons format dit net as 'n datum. Daar's hy, date of birth. En nou kan ek enigiemand se naam opkyk en dan gee dit vir my hulle date of birth. Ja. OK, so kom ons kyk na 'n ander voorbeeld. Wat se houses is daar alles? Help my gou 'n paar onthou. Impala, Kudu, Blesbok, Eland. Kom ons maak dit gou as die opsies. So, ek kan dit ook doen met dit. Data validation, allow list en ek kan die list self intik. Impala. OK, kyk net langsaam saam met iemand. Kudu, Eland. Wat nog? Gemsbok. OK, sien jy, ek sit net kommas tussenin. En dan is daai items alles opsies onder mekaar. Dan lyk dit lekker fancy, né? Nee. Dan maak mense nie spelfoute nie. Goed. OK. Neem asseblief kennis. Ek seker julle het dit nou al raak gesien, maar soos wat ek nou vir jou gewys het, jy kan funksies gebruik in Access, nie net in die kriteria nie, maar in 'n berekende veld ook. So ek kan byvoorbeeld hierso, kom ons sit net gou een in. Ek gaan net gou 'n paar goed delete hierso. Kom ons sê ek wil die eerste 2 letters van mense se name uittrek. Dan kan ek die builder gebruik. En ek kan sê left, want dis mos die funksie se naam, van wat? Van die customer first name, komma, hoeveel letters? 2 letters, hakkie toe, OK. En wat wil ek hierdie nuwe veld se naam hê? 2 letters. En daar's my nuwe veld. Asseblief mense, moenie hierdie terugkoppel aan die kaptabel nie. Vreeslik baie mense het hierdie weer gaan doen. En het dit weer gaan koppel aan customers. Nee, dis 'n nuwe kolom, dis 'n nuwe veld. Hy moet net so bly. Hy is nie gekoppel aan 'n tabel nie, hy kom nie van 'n tabel af nie. En dan lyk dit so.